Asai, goeienaand. Ek is op die lig. Ek en my gesin, my vrou, julle gaan die twee kleinkinders nou nie kan sien nie. Ek gaan probeer hierso stel. Hooplik sien julle daar. Ons is baie bevoorreg om hulle by ons hier te hê tydens die lockdown en ons wil graag vir julle sing. Prys die Here om sy naam groot te maak. Ons, soos Paulus sê, dat al is ek hier by julle nie, ek is in gees by julle, ons dien een groot God, een almachtige God, een alomteenwoordige God, en sy gees is alomteenwoordig, diezelfde gees wat vanavond die onder ons is, glo ek, is by julle, as julle dalk net, as ons gaan verdraag, denk ons gaan eers bietjie sing, ek wou ook gemaakt het met gebed, maar ek gaan sing, en ons gaan sing, en julle moet saam met ons sing, en saam met ons die Here dien, en dan gee ons elkeen een geleentheid om in te skakel, prys sy wonderbare naam. Halleluja. Ek gee net my vrou kans om recht te kom, en sy gaan nou vir ons die muziek. The soul, Lord, send it now, send it now. Hier, my vrou se foon wil nou nie werk nie. Nee, sit net neer en dan probeer jy. Jesus died for you
him over me. I feel it in my hand, I feel it in my feet, I feel it in my head, I feel it in the street, I feel it all over me. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I feel it all over me. I feel it in my hands, I feel it in my feet, I feel it in my head. Ag, het hakkel en het stig, maar die Heere sal alles by mekaar sit. Prys sy wonderbare naam. Halleluja. Ja, sê halleluja. He paid a debt he did not owe. I owe a debt I could not pay. I needed someone to wash my sins away. And now I sing a brand new song, Amazing Grace. Christ Jesus paid the debt that I could never pay. I could not pay. I needed someone to wash my sins away. And now I sing a brand new song, Amazing Grace. Christ Jesus paid the debt that I could never pay. Wonderbare naam, Hemelse Vader Almagtige, loof, ek wil U prys, ek wil U lof besing, ek wil U naam groot, en U is goed, en U is wonderbaar. U is die lewende God, is die Alfa en die Omega, U is die begin en die einde, U is die eerste en die laaste, U is die onwankelbare, onveranderbare, ewig troue God. U is gister, vandag en tot in alle ewigheid is U dieselfde. U is die waarmaker van die woord, die een wat is, wat was en weer sal kom, die begin en die volleinder van my geloof, die liefling van my siel, die koning van my hart. Here Jesus, baie dankie dat ons kan vergader
in die naam en in die teenwoordigheid. Heilige Gees, lei ons vanaand in die geregtigheid van die Vader. Onderrig hier ons, werk hier vanaand deur die lippe van klei. Halleluja, word u verheerlik. Halleluja, is my naam en my gebed in die naam van onze Here Jesus Christus. Amen. Sy wonderbare naam. Halleluja. Ach, ek hoop jy dit saam met ons geniet. Ek wil so bietjie iets net hier so skuif om dit vir myself bietjie makkeliker te maak. Prys sy wonderbare naam. Ach, jy moet my verskoon. Halleluja. Want ek soek my Bybel by my. Dankie Jesus. Prys sy wonderbare naam. Dis vir my 'n kosbare voorreg om hier te kan bedien vanaand. Ek het nou my baadjie daar vergeet, want ek was laat ten minste het ek 'n das aan. Prys sy wonderbare naam. Ek baie dankie vir elkeen wat ingeskakel is. Ek wil tog net iets doen. Ek wil net my vrou gou vra om vir my iets te bring. Engel geen vir my net die shofar aan. Halleluja. Ek wil net vanavond iets doen wat dalk vir party van julle nie bekend is nie, maar dit is Bybels. En daar is 'n gewoonte in Israel dat wanneer die Pasga begin, dit begin word met die blaas van die shofar, en wanneer hulle hierdie geluid hoor, dan weet hulle dis die begin van die Paasfees. Ag, verdra my as ek dalk nie op noot is nie. Halleluja. Halleluja, sy naam, en wanneer hulle die shofar hoor blaas, dan weet die kinders van die Here, dis Paasfees, hulle word in herinnering gebring aan dit wat die Here vir hulle gedoen het toe hulle uit Egipte land uitgelei het. Prys sy wonderbare naam. Ek wil vir julle 'n enkele vers in die woord lees, daar in Jesaja 49, as jy die skrif wil oopmaak, by Jesaja 49, gaan 'n enkele vers vir jy lees, vers 16, halleluja, daar staan geskryf, kyk, ek het jou in my handpalms gegraveer, jou mure is gedurig voor my, sê die Here. Hemelse Vader, mag die woord reguit gesny word vanaand, Here. Here, mag elke oor wat hoor vanaand die stem van die Heilige Gees hoor terwyl jy met ons spreek, Here. Ek wil vra dat sal aanraak met 'n koel vuur uit die troonsale uit, Here, terwyl ek hierdie boodskap het, dat dit die Gees is wat sal spreek tot die harte van mense, Here, dat die Gees sal aanraak vanaand en nie dat hulle my sal hoor nie, in Jesus naam, amen en amen. Ons paaskonferensie se tema is dink aan my Here. En met hierdie geleese skrifgedeelte kom die Here en hy antwoord. Hy antwoord die kinders van hom wat roep vanavond en sê, Here, dink aan my. En daarom wil ek aan u 'n verhaal voorlê vanavond. 'n Verhaal van ons Here Jesus Christus se laaste dag voor sy kruisiging. 'n Verhaal wat oploop tot op sy hoogtepunt in die tuin van Getsemane. Dat die Here se antwoord altyd sal wees, my kind, jou mure is gedurig deur voor my. Halleluja! Prys die Here om te weet dat my lewe is hoop voor die Here en is gedurig voor sy aangesig, dat my naam met bloed in sy handpalms gegraveer is. Ek wil vir u vanaand 'n antwoord gee. Halleluja! Prys sy naam. Dis vir my so kosbaar hoe God sy woord aan mekaar gesit het. En ek praat altyd van die wet van 2 of 3.
Want daar is geschreven in Johannes 8 vers 17 en in 1 Timotheus 5 vers 19 en in Hebreërs 10 vers 28 bij die getuie of 2 of van 3 sal het ding vaststaan. Verder in sy skrif skryf hy, en hy sê vir ons waar 2 of 3, en sy naam vergader, daar is hy in hulle midde. En dan Matteus 18 vers 19, waar hy sê, waar 2 in 'n saak saam sê, so sal hulle ten dele val met my hemelse Vader. Die wet van 2 en 3, prys sy wonderbare naam. Hy sien dan ons woord, en daar twee getuies vir ons, ons het die Ou Testament en die Nuwe Testament, en dan elke boek in die woord getuig van mekaar. En die Here is wonderlik, want hy skryf sy woord in 'n tydperk van 1600 jaar ongeveer, en deur ongeveer 40 skrywers, halleluja, maar nog steeds is dit 'n deurlopende verhaal, asof het geskryf is deur een. Daarom Timoteus 3 vers 16 wat sê, die hele is die God ingegee en is nuttig tot lering en tot weerlegging en tot terechtwijsing, tot onderwijsing in die gerechtigheid. Die Heere gebruik elke skrywer in sy unieke omstandigheid, sy eie achtergrond, sy opvoeding, prys die Heere, sy onderrig, sy raamwerk om dit te skryf. Maar ek dink dis juist ook die rede hoekom die Here ander gebruik om dieselfde verhaal neer te pen, sodat wanneer ons hierdie skrywers by mekaar voeg, ons die volle prentjie daarvan kan kry. En die evangelies is 'n wonderlike voorbeeld hiervan. Wat Matteus, Markus en Lukas en Johannes skrywers, 4 verskillende mense wat uit hulle eie agtergrond dieselfde verhaal skryf. Hulle sien dieselfde gebeurtenisse, maar elkeen het sy eie manier om dit neer te sit. En wanneer ek hierdie 4 evangelies saam lees, dan sien ek 'n volle verhaal. Daarom moet ek die woord as 'n eenheid lees. Prys sy wonderbare naam. Jy sien, en ek wil vanaand met u so 'n verhaal deel. Halleluja. Sekerlik die belangrikste verhaal in die mensdom se lewe. 'N verhaal wat ongeveer 2000 jaar terug begin by 'n krib in Bethlehem, waar 'n seentjie gebore is, en hulle sê, die engel sê vir haar, julle sal hom Immanuel noem, en as dit vertaal word, God met ons. Ons dien nie meer 'n God wat ver is nie, ons dien 'n God wat by ons is, wat in ons is, wat om ons is, deur die Heilige Gees en sy krag van alomteenwoordigheid, is God oralste, is hy by my, wanneer ek uitroep, is hy daar. Halleluja, dit laat my dink aan toe Petrus uit die skei uitklim, en nog voordat hy kon uitroep, toe hy wegsink, toe is die Here se hand by hom, prys sy wonderbare naam. Ons God is met ons. Jy sien, maar ek wil so 'n bietjie vorentoe spring in hierdie verhaal, halleluja, na 'n tyd daar in Matteus, ek dink is in Matteus 21, halleluja, prys sy wonderbare naam, ja, Matteus 21, vanaf vers 1, En toe hulle naby Jerusalem aan die Olyfberg bereik het, stuur Jesus 2 disippels uit en sê vir hulle, gaan na daardie dorp reg voor julle, en dadelik sal julle 'n eseling vind, wat vasgemaak is en 'n vul by haar. Maak haar los en bring hulle vir my. En as iemand vir julle iets sê, moet julle antwoord, die Here het hulle nodig, en dadelik sal hy hulle stuur. En dit het alles gebeur, sodat vervul sou word die woord wat deur die profeet gespreek is in Jeremia 9 vers 9. En daar is gesê, sê vir die jong dogter van Sion, kyk, jou koning kom na jou toe, en hy sit op 'n esel, ja, 'n jong esel, vol die vol van 'n pakdier. En die disipel het gegaan en gedoen soos Jesus beveel het. Halleluja, skuis. Hulle het die esel
en die vol gebring en hulle gekleed en hy daarop gaan sit. Halleluja. Gaan nog so'n bietjie af, dankie. Ek my vrou net bietjie hier help, of sy help my. En die grootste deel van die skare het klere op die pad oopgegooi en andere takke van die bome afgekat en op die pad gestrooi. Ek kan my hierdie prentjie indink, halleluja, hierdie prentjie soos van dalk een tydjie gelede, laas jaar, toe die Springbokke die wêreldbeker gewen het en hulle oorwinningstog hier deur Suid-Afrika van start voor hulle gejuig het, halleluja, hoe hulle dalk konfetti oor hulle gegooi het, ek weet nie, ek was nie daar nie, maar ek kan my hierdie prentjie indink, toe die Heer Jesus Jerusalem invaar, en hierdie mense die palmtakke, en selfs hulle klere voor hom uitgegooi het, halleluja, prys sy wonderbare naam. Soveel so is in die skrif dat die kinders in die tempel ook uitgeroep het, Hosanna, Hosanna aan die Allerhoogste. Die skrif sê, daar was een opskudding, halleluja, daar was een opskudding in hier die stad gewees, soveel so dat die fariseers het bekommerd geraak, hulle het vreesachtig geraak, want hier is een ding wat bezig is om te gebeur, en hulle fundamente word geskud, en hulle moes een plan beraam, en hulle moes iets uitdink, om hierdie ding te stop, want het was nie net ook nog een sekte nie, want hierdie ding was bezig om te groei, en hulle posisie was in gedrang, hulle posisie was in gevaar, halleluja, prys sy wonderbare naam. Jy sien, daar gaan ons een bietjie verder, en daar kom een tyd, waar die disciples na Jesus toe kom, halleluja, waar hulle met hom praat, en sê, meester, waar sal ons die Pascha voorberei, waar sal ons die maaltijd kan bedien, en die Heere sê vir hulle, gaan na die stad in, na een sekere huis toe, naar van die huis kom, dan sê hulle vir hom, die meester het julle gestuur, sy tyd het gekom, sy tyd is nabij, en hy wil hier sy Pascha doen, saam met sy disciples, en sy disciples het uitgegaan, en hulle plek voorbereid, prys die Here, halleluja, en hulle die maal begin voorbereid, prys sy wonderbare naam. Ek sien in hierdie gedeelte, kom die Heere Jesus, halleluja, prys sy naam, en hier by die maaltijd, kom stel hy een sakrament in, dit waarin ons vanochtend deel gehad het, waarin ons deelachtig was, sê die skrif, soveel keer is wat ons by mekaar kom, dan moet ons dit doen, tot nagedachtenis van hom, en hy stel een sakrament van die nagmaal in, en hy sê, dis waarin ons moet deel hê, hierdie nagmaal is vir my, en vir u een baken, halleluja, een baken van waar ek vandaan kom, die kruis op Golgotha, en waarom ook op pad is, die komst van my Heere Jesus Christus, dit is vir my een baken in my leven, een pad waar ek kan stap, en dat ek kan terugkijk en sien, dis waar ek is, en dis waarom ook op pad is, is op die pad, is ek toe, halleluja, prys sy wonderbare naam, Nababatianda, ooi, ek voel, halleluja, prys sy wonderbare naam, en hy sê, ons as sy kinders, moet deel hier aan. En sê, dan lees ek verder, en na hulle hier die maaltijd genuttig het, dan trek die Heer Jesus daar in Johannes 17, dan trek hy sy boordkleed uit, en hy maak een band om sy lyf vast, en hy maak een emmer vol water, en hy begin sy disciples sy voete was, halleluja, en hy begin hulle voete was, want hy wil hulle les leer van nederigheid en van diensbaarheid, want net een rukkie van tevore het van sy disciples naam toe gekom en gevra, Heere Meester, wie is die belangrikste? Jy sien, dit is die gesindheid van die kind van die Heere, is om te sê, ek is diensbaar, ek is nederig, want hy wat eerste wil wees, moet laaste wees. Hy wat voor wil wees, moet lei van achteraf. En dan lees ons dat Petrus weerstand bied en hy sê, Heere, maar ek kan dit nie doen nie, hoe kan ek die voete was? En in vers 14, Petrus, as jy nie hierin deel wil hê nie, kan jy nie deel hê in my nie, jy moet my voete
Jy sien, as ek en u wil deel hê in Christus, dan moet ons ook diensbaar wees, moet ons ook nederig wees, moet ons ook bereid wees om mekaar se voete te was. En in vers 17 gesinne wat hierin deel het, salig is ek en u as ons hierdie gesindheid deelagtig is. Prys sy wonderbare naam. Dan beweeg hulle hierna uit na die tent van die toe. Ek dink het was al 'n bietjie laat gewees in die aand, daarom dat hierdie disippels van hom later in die slaap sou raak, en hulle beweeg hier na hierdie tuin toe. Halleluja, prys sy wonderbare naam. En toe hulle by die ingang kom, toe sê die Here vir sy disippels, wag, 'n bietjie verder ingaan, en dan vat hy 3 disippels saam met hom, Petrus en Johannes en Jakobus, en neem hy 'n entjie van hom saam verder met hulle. En dan op 'n plek dan sê hy vir hulle, my siel is benoud. Tot die dood toe is ek benoud, sê die Here. Halleluja, ek dink nie hulle dit verstaan nie. Maar terwyl hy saam met hulle stap, sê hy vir hulle, ek is bedroef en benoud tot die dood toe. Halleluja. Maar hy beer voort. En hy sê vir hierdie 3 disippels, wag julle net hier. Maar hy sê aan hulle baie belangrike ding, terwyl hy hulle daar laat staan, hy sê, waak en bid, dat julle nie in die versoeking kan kom nie. Want die gees is gewillig, maar die vlees is swak. En hy stap verder, en die skrif sê vir my, so klip gooi verder, stap die Here. En ek dink met myself, maar waarom sou die Here sy disippels saam neem en dan van hulle daar los by die ingang en net 3 saam neem en verder hulle daar los en dan gaan hy alleen verder? En ek besef, maar hierdie is nie 'n gewone biduur nie, hierdie is nie 'n gewone tyd van gebed nie. En ek glo dat hierdie 3 manne saamgevat het vir Petrus en vir Johannes en vir Jakobus, was sy vertrouelinge. Hulle was dalk 'n bietjie geestelik sterker as die ander, daarom dat hy vir hulle sê, waak en bid, wees julle gereed. Alhoewel ons verder lees dat selfs nie hulle getrou kon hierin wees nie, selfs hulle geraak. Maar hoekom waak en bid dat julle nie in die versoeking kom nie? Hoekom juist vanaand? Want daar was iets wat aan die gebeur is. Daar was iets in die geestelike riem wat aan die gebeur was. Halleluja. Nie net daar in die tuin van Getsemane, maar môre op die kruis op Golgotha. En vir 3 dae daarna. Daarom moes hulle waak en bid sodat hulle nie in die versoeking sou kom nie. En terwyl Jesus alleen is, hy neer op sy aangesig, halleluja, hy val neer op sy aangesig, en 3 maal bid hy, halleluja, dat hierdie beker om verby sal gaan. 3 maal vra hy die Vader, Vader, laat hierdie beker my verby gaan, halleluja, prys hy wonderbaar. Iets kosbaar, nie my wil nie, maar u wil. Ek wil vir u sê, daar was 'n tyd in 'n ander tuin, halleluja, die tuin van Eden, waar Adam en Eva hulle wil bo die wil van God gestel het, en gesê het, ons wil soos hy wees. En ek wil vir u sê, dis dalk die kortste definisie van sonde, ek wil. Maar in hierdie oomblik, in 'n ander tuin, in die tuin van Getsemane, kom die tweede Adam, halleluja, hy wat gebore is uit onverganklike saad, en hy stel die mense wil weer onder die wil van God. Hy onderwerp hom aan die Here, aan die Vader, prys sy wonderbare naam. En hy bid daar, en hy lê daar in sy aangesig, en hy bid, en hy bid, en hulle sê daar, lees ek in Lukas, hy sê, en die stryd het veller geraak, dit het erger geword, hierdie stryd het so erg geraak, dat 'n engel hom moes kom bedien. Kan jy u voorstel, hoe die worstelstryd moes gewees het, dat selfs 'n engel ons Here moes kom bedien het, om sterk te bly, om te kon aangaan. Gee ons nie te maklik moed op nie,
gee ons nie te makkelijk op nie. Weet ons nie, dat ons as kinders van die Here dieselfde voorreg het, dat soveel die stryd raak in ons uitroep, dat ons die Heilige Gees het, wat ons te hulp snel, wat ons sal help, sê die skrif nie, julle weet nie mooi wat om te bid nie, maar deur die Heilige Gees sal ek vir julle gee, onuitspreeklike sigtinge, halleluja, dis die Here self wat jou sal deurdruk, en jou sal deurtrek, en wat omstandigheid jy jou kan bevind, hier lê ons Here Jesus, en die stryd is soveel dat die engel om het bedien. Maar ek lees verder, hy sê hoe veller, hoe erger hierdie stryd geword het, hoe harder het hy gebid, hoe meer het hy deurgedruk, hy deurgedruk en deurgedruk, soveel so, dat sy sweet bloed geword het. Halleluja. Sy sweet word bloed. En ek is seker, jy het al gehoor, dat meer Jesus het bewys, dat wanneer mens so bevrees en vol angst raak, dat die bloedvaart op jou voorhoof oopgaan, dat jy bloed sweet, letterlik bloed sweet. En ons Here lê daar op sy aangesig, en hy sweet bloed. Halleluja. Nou, wat die ander na sal het hende. En ek dink by myself altyd, om hierdie vrees, wat sou hom so beangs gemaak het, wat sou hom so beangs gemaak het, dat hy bloed sou sweet, en ek dink self maar gewees het, dat hy die sonde van die wereld op hom moes neem, hier die man wat sonder sonde was, sonder ongeregtigheid, wat my sonde op hom geneem het, wat ongeregtigheid geword het terwille van my, sê die skrif uit die vloek geword vir my, hy het my skuldbrief wat in my was, teen die houtkruis vasgenaal, en ek het gedink, dis hoekom, hier die man wat geen sonde geken het nie, wat hier die veiligheid op hom moes neem, maar ek besef dat daar was nog gerede, jy sien, want sonde en die vader kan nie in dieselfde spasie wees nie, sonde kan nie in die teenwoordigheid van God die vader wees nie, en vir die eerste keer in Jesus bestaan, die eerste keer in ewigheid, word Jesus geskei van sy vader, want daar kom 'n tyd toe hy op die kruis is, wat hy uitroep, my God, waarom het hy my verlaat, halleluja, en ek besef, maar hier die scheiding van sy vader, kom ook hier die benauwdheid veroorzaak het, maar ek het besef, daar is 'n derde rede, halleluja, dit was seker die belangrikste een, die grootste breindraande factor, wat gemaak het, dat hierdie angst daar was, en dit was hierdie beker, wat hy moes drink, hierdie beker, wat hy die vader 3 keer vra, mag dit om nie verby gaan nie. Op 'n stadium sê Jesus, toe hy bid, by God is alle dinge moontlik, so asof hy geweet het, dat by God sou dit moontlik wees, dat dit nie vir hom nodig sou wees, om hierdie beker te drink nie, halleluja, omgang, maar hy het geweet, hy het besef, dat dit die mensdom se redding afhang van sy gehoorsaamheid aan om hierdie beker te drink, dat sou die vader 'n ander uitweg vir hom bring, dat die mens se redding daarmeeheen sou wees, hy moes gehoorsaam wees, hy moes die beker drink vir my en vir jou, sodat ons nie daar die beker hoef te drink nie, sien hy moes 'n beker drink, halleluja, halleluja, maar nou moet ek in u verstaan, wat was in hierdie beker, wat was in hierdie beker, wat my Here so benauwd gemaakt het, dat hy bloed sweet, dan in Jeremia 25 vers 15, praat hy van die beker, van my grimmigheid, die King James, the cup of fury, die amplified sê, the cup of wine of, halleluja, ons lees in Openbaring, dat hulle die beker van, moes drink, hulle wat die teken, op hulle hand gesit, die merk van die dier, halleluja, ek wil vir jy vanavond sê, daar die beker, was vol van die vader, sy wraak, sy woede, en sy toren,
ten opzichte van die zonde, sy totale onverdiende oordeel. Dis wat Jezus moest drinken. Die Vader se onverdiende oordeel oor die sonde. In Exodus 34:7 staan geskrywe dat sonde nie ongestraf gelaat bly word nie. Ek wil vir u sê, daar is gevolge van die sonde en die word. En wanneer ek dit nie vir my Christus gee nie, gaan ek die een wees wat daar die prys moet betaal. Jesus het dit vir my betaal. Hy het die beker van Godse oordeel gedrink, sodat ek en u nie nodig het om dit te drink nie. Halleluja, prys sy naam. Onverdiende oordeel. Ek weet nie of ek en u vanaand besef wat werklik in daardie beker is nie, maar ek wil vir u sê, ek wil nie weet nie, ek wil nie daardie beker drink nie, dis vir my beter om in Christus te wees, sê die skrif dan nie, hulle wat in Christus is, vir hulle is daar geen veroordeling nie. Dis eerder wat ek wil hoor, sal ek daardie beker wil drink, as my Christus dis reeds vir my gedrink het. Ek wonder of u besef vanaand wat werklik in daardie beker was. Daardie beker wat my verlosser vir my gedrink het, sodat dit nie vir my nodig is nie, dat ek nie voor dieselfde oordeel moet kan staan nie. Halleluja. Ek wil vir u sê dat die volheid aan die kruis groter is as wat ek en u besef. Halleluja. Prys sy wonderbare naam. En dan wonder ek baie kere as ons onsself in 'n toestand bevind en ons vir die Here vra, dink aan my Here. Here, verstaan U nog my bestaan? Weet U van my? Is U vanavond, halleluja, ek ken die omstandighede vanavond nie, ek weet nie waar in die jouself bevind nie, ek weet dat ons in 'n tyd is waar baie mense dalk nie salaris ontvang nie, en nie weet waar die volgende ete vandaan gaan kom nie, ek weet nie hoe ek my skuld gaan betaal nie, daar is nie vir my 'n inkomste nie, wil ek vir vanavond sê, dat as my Here bereid was, om die beker vir my te drink, hoeveel te meer sal hy my nie in alles genadig wees nie, sê hy nie, dat as hy nie sy seun gespaar het nie, hoeveel te meer sal hy julle nie in alles genadiglik skenk nie, dan hoef ek nie uitroep vanavond te sê, Here, dink aan my nie, ek kan net sê uitroep, Here, hier is, Here, hier is, Here, u sien dit vanavond, u die beker van my gedrink, ken my in hierdie saak vanavond, kan ek met die autoriteit van Jesus Christus, want hy is die naam bo alle name, hy is die koning van die konings, kan ek lewe uitspreek oor my situasie. Alles wat hy vir my aan die kruis gedoen het, was daar om vir my lewe en in oorvloed te gee. Johannes 10 vers rykdomme vanavond nie, maar ek praat van geestelike oorvloed, om in oorvinding te kan van die omstandighede waarin ek is, om te weet, dat hy het alles vir my aan die kruis betaal, sodat ek geen behoefte nodig het nie. As ek dan weet, seker gedrink, nie te meer, sal hy my in alles skenk nie. Maar ek wil vir u vanavond sê, daar is 'n ander beker wat hy vir my en vir u gee. Halleluja, vir hulle wat in Christus is, gee hy vir ons 'n ander, 'n beker. Beker van blydskap. Halleluja, ek en u gee 'n beker uit, 'n beker van blydskap, want hy sê vir my dat die blydskap julle bestaan. Ons het 'n lied gesing vanaand. I owe
I could not pay, but he paid a debt he did not owe. Hy het vir my my skuld betaal, en daarom hoef ek nie die beker van Godse toren te drink nie, maar kan ek een beker van blijdskap drink, halleluja, dan sê ek vanavond, as my beker van blijdskap oorloop. Halleluja, prijs sy naam. Wil jy nie saam my sing, as my beker van blijdskap oorloop nie? Halleluja, een nieuwe lied gee vir ons, een lied van oorwinning, daarom kan ons, hoef ons nie te vrees nie, want sê die skrif nie vir my, hy die vijand in die openbaar uitgeklee, en krachteloos gemaakt nie, dan is ek in hom meer as 'n oorwinnaar, as ek vasthou in Jesus Christus, as my beker van blijdskap oorloop, halleluja, ek hoop vanavond was hier die boodskap, vir u iets waardevols, het u iets daaruit gevind vanavond, was dit die antwoord, sê die Here, halleluja, as ek die beker vir jou gedrink het, hoeveel te meer, sal my antwoord, nie altyd ja wees nie, sê die Here vanavond vir jou, jou naam is in my handpalms gegraveer, jou mure is gedierig deur voor my, U is voor die aangesig van die Here, want sy oor het nie te doof geraak, en sy arm het nie te kort geraak nie. Die Here staan ongeduldig om jou te sien. Halleluja, prys sy naam. Sing saam met ons, halleluja, as my beker van blijdskap oorloop. Halleluja, hier kom ons, hulle, kom, wees het geduldig, terwyl ons orkest by mekaar kom. Halleluja. As my beker van blijdskap oorloop, as my beker van blijdskap oorloop, en ek sing in die dag, as my beker van blijdskap oorloop, as my beker van blijdskap oorloop, as my beker van blijdskap oorloop, dan bid ek in die nacht, en ek sing in die dag, as my beker van blijdskap oorloop, as my beker van blijdskap oorloop, halleluja, as my beker van blijdskap oorloop, bid ek maklik in die nacht, en ek sing in die dag, my beker van blijdskap oorloop, nog jammer, Here, kom ons sluit die oë en ek sluit hierdie diens af in die naam van onze Here Jesus Christus. Here Jesus, baie dankie. Dankie dat u die beker van God die Vader se volle toren, sy geweld en wraak op sonde gedrink het namens my, Here. Dat het nie vir my nodig is om daar die beker te drink nie, dat hy alleen self daardeur gegaan het, dat hy my sonde op hy geneem het, dat hy my ongeregtigheid op hy geneem het, dat hy my skuldbrief aan die houtkruis vastgeslaan het, so dat ek kan vry wees vanavond, so dat ek uit die nuwe beker uit kan drink, een beker van blijdskap, een beker van vreugde, halleluja, omdat u dit alles gedoen het. Dankie dat u werk aan die kruis volmaak en volkome was. Ek bid dat u elkeen sal sien, halleluja, wat na hierdie diens geluister het, wat hierna gekyk het. Ek bid dat u hulle sal bedek en bewaar onder die kostbare bloed van Christus Jesus. Dat die Here sal sien in hierdie tyd, Here, dat hulle bewustheid van die teenwoordigheid sal hê en die krag van die Here, Here, dat hulle sal weet, U is staan gereed om te sien en te voorsien, Here. As U dan die beker gedrink het, hoeveel te meer sal U ons nie genadiglik al die ander dinge skenk nie, Here. Ek dank U daarvoor in Christus Jesus, wonderbare naam. Halleluja. Amen en amen. Mag die Here julle seën, mag julle
ons weer ontmoet morgen aand, 6:00, met pastoor Van Rooyen se boodskap. Ag, ek glo jy was gestig hierdeur, en mag die Heere julle ryklik seën in Jesus naam. Amen en amen.